Soos ek reeds genoem het, is my gas Dr. Jean de Waal en sy is 'n besigheidsbestuurder van Laveld Agrochem al die pad van die Weskaap. Goeiemôre en baie welkom by ons vandag. Môre Annika. Ek is so bly om Vroue Maand af te skop met 'n vrou waarmee ek gesels hier in landbou sake. Vertel net gou vinnig vir ons, hoe het jy in landbou betrokke geraak en waar kom jou passie vir landbou vandaan? Interessant. Landbou was in alle eerlijkheid nooit eens op die kaarte vir my nie. So na graad 12 was ek nie precies seker wat ek wil doen eendag met my lewe nie. En ek het half gedink ek wil 'n mediese dokter word. En ek het met 'n baie algemene natuurwetenskappe graad begin. Aan die Universiteit van Stellenbosch, maar jy weet hoe is dit, as mens in Stellenbosch bly, is jy omring deur die wingerde, steenvrugblokke, graanlande. En het was nie lank nie voor ek heeltemal sidetracked geraak het en ek was totaal gefassineerd met die hele konsep van plantgesondheid. Okay. En jy weet net soos mensgesondheid is daar sekere aksies wat uitgevoer moet word om seker te maak mense kan vrugte produseer en graan en sovoorts wat vry is van peste en pla. En ek het net al van dit gespesialiseer. En hier is jy. Hier is ek nou. En jy het juist genoem pes en ek wil daarop fokus. Pesbeheer is 'n baie belangrike aspek in landbou. En dit is een van die goed wat jy in hierdie pragtige scoutboekies van Laveld ook aanspreek. Vertel vir ons 'n bietjie, wat is die doel en wat probeer jy bereik met hierdie boekies van jy? Joos, die scoutboekie in alle eerlijkheid was al verstokwerkie. In die sin dat ek hou baie van wetenskaplike skryfwerk. En uit die aard van ons werk is ons heel dag in die wingerde en citrusblokke. En ons sien soveel van die peste en die pla. En dit help net as mens 'n riglyn het, 'n praktiese riglyn wat jy vir 'n produsent kan gee wat hy byderhand kan hê, soos hy self ook in die veld beweeg, om as hy iets sien, dit dadelik te kan identifiseer en om te weet, jy weet, wat is dit wat hy moet aanspreek en hoe moet hy dit aanspreek. So, ons het rarig moeite gedoen om seker te maak dat die boekie so gemaak is en so die afmetings van so aard is, dat hy perfek in die Toyota as 'n kabel pas. En hy is lekker sturdy, so mens kan om veld te vat, as baie visueel van aard, klomptreffende foto's. Ek sien ja, die foto's is prachtig hier binnen. So, ons het verskeie persone gehad wat gehelp het my boekie saam te stel en foto's ook gegee het. En dis basies, die hele idee is geskool op amper soos 'n resepteboek. So, ons begin ook met 'n mooi foto van precies wat is die insek, 'n kort omskrywing, en as mens die boekie gaan, sê jy sien, dus, ons praat oor die biologie, jy weet, waar is die insek, wanneer op byvoorbeeld op 'n wingerdstok, ja. Daar is 'n mooie skematiese uitleg van die insekte vir die lewensiklus, so dat hulle weet wat stadia met hulle aanspreek. En dan praat ons natuurlijk ook oor die skade simptome, baie belangrik om te weet, jy weet, hoe ken mens die goed uit. En dan laastens die beheer. So wat is die verskillende aksies wat uitgevoer moet word? En noem dalk net vir ons watter gewasse fokus julle tans op in die boekies en het julle toekomstige planne om ander gewasse ook in te sluit in julle boekiereeks? So ons het begin met citrus, in Engels en Afrikaans geskryf, en daarna het ons begin met die tomatieboekie, so hy is ook al klaar en gepubliseer in Engels en Afrikaans, en ons het einde laas jaar die tafeldruifboekie geloods. En dit was natuurlijk verskeie gewasse, so die volgende stap sal definitief wees om van die ander gewasse te doen, en ek het die volkie oorvleid, die volgende een gaan een appel en peerboekie wees, so ons sien definitief uit na dit. Ons sien uit na dit. Baie dankie Dr. Jean de Waal, hierdie is prachtige boekies, dit maak selfs my geïnteresseerd in al hierdie peste. Dankie dat jy met ons kom gesels het vandag.